groet julle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Die Heer is vanmôre saam met ons en hy is ons vreugde en hy is ons vrede en hy is ons rus vanmôre. En mag jy dit so ervaar op hierdie sonoggend. Baie welkom by hierdie geleentheid. Dit is 'n baie spesiale geleentheid waar ons twee van ons lidmate as ouderlinge gaan bevestig en sommer spesiaal welkom vir ons jong mense ook en ons kinders. En terwyl ek van die kinders praat, onthou ons kindergedeelte wat elke Vrydagmôre na ons toe kom by wyse van die digitale media. So kyk uit vir dit. Dit is 'n baie mooi stukkie elke Vrydag. Ons kinders en ons ouers kan ook gerus dit saam met hulle deel. En dan wil ons vir julle ook weer eens uitnooi as daar enige krisisse is of enige saak is wat julle graag met ons wil bespreek of gebedsake, noem dit vir ons, bel ons. Ons is enige tyd bereid om te help. So ons is eintlik maar net 'n telefoonoproep ver. En maak gebruik van die geleentheid as daar enige iets is wat jy graag met ons wil deel, ook vir ondersteuning en vir gebed. En dan wil ons maar net sê dat ons nou 'n paar lidmate het wat positief getoets is vir COVID. Ons dink baie spesiaal aan hulle in hierdie tyd. Dis vir hulle regtig 'n moeilike tyd van isolasie, veral as aan kinders by is met baie spanning. So ons bid vir 'n goeie herstel, vinnige herstel en dat daar nie ernstige komplikasies sal wees nie. Ons het ook 'n paar sterftes die afgelope week gehad. Tannie Marie Reed van Serene Park is oorlede. Ons dink aan hulle familie. Ons dink ook aan Quentin Groenewald se familie. Hy is oorlede hierdie afgelope tyd. En dan Glenda se Gransie se moeder is oorlede. Ons dink aan al hierdie gesinne met hulle hartseer ook in hierdie onsekere tyd. Ons wil ook dink aan Kobus en Ria Libbe. Hulle was na die dag ook teikens van 'n gewapende roof in hulle huis. Gelukkig het hulle niks oorgekom nie. Ons dink baie spesiaal aan hulle in hierdie tyd met hulle families. En dan wil ons ook welkom sê vir Magda, Magda Stander en Stefan Strydom. Hulle gaan vanmôre dan ook hulle belofte aan die Here aflê rondom hulle ampte as ouderlinge. So ons is baie opgewonde ook daaroor. Ons het vanmôre ons multimedia span hier agter en ons musiekspan hier op die verhoog en ons sê vir hulle ook dankie dat hulle hierdie oggend vir ons moontlik maak by hierdie spesiale erediens. Kom ons buig ons hoofde in gebed. Here, dit is goed om hier te wees op hierdie koel oggend. Dankie dat U die Here is van die nag, maar Here dat U veral die Here is van die dag, ook van hierdie dag. Daarom is U die begin en die voortsetting en die volëinding van ons lewens, van elke uur, elke minuut, elke dag, ook in hierdie tyd, Here, waarin ons nou is. En waar ons baie onsekerhede beleef en die pad nie altyd duidelik is nie en Here daar baie uitdagings in ons is en rondom ons is, weet ons, ons kan ons liefde by U vind. U koester ons. U trek ons naby tot U, Here. Ja, U is naby aan ons, soos wat ons ook gehoor het nou en gesing het. Dankie vir U nabyheid. En dat ons altyd op U kan reken. Dankie dat U vir ons hierdie wonderlike rus en vrede gee, dat te midde van die storms daar buite, bring U vir ons tog 'n innerlike kalmte, omdat ons weet ons is U se, ons behoort aan U. Dankie dat U naby ons is nou en dat ons hierdie diens in U naam kan begin. Dankie daarvoor. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Kom ons gaan ons eerste lied saam sing. En helder skyn U lig vir die nasies en dat ons hierdie instrumente is om hierdie lig ook uit te dra na die nasies en ook maar na mense wat dit rondom ons nodig het. Dalk het ek en jy dit vanmôre nodig. Dalk het ek en jy hierdie lig nodig in ons eie lewens nou. So kom ons koester hierdie lig en kom ons word bemoedig deur die lig wat in ons is en wat ons ook deur ons kan laat skyn na die mense rondom ons. So kom ons sing hierdie lied saam. Thank you.
hierdie tyd word ons baie bewus van ons menslikheid en ons gebrokenheid en dat ons regtig nie perfekte lewens leef nie en dat die lewe nie perfek is nie. En dan besef ons maar vanuit ons gebrokenheid is ons ook so baie sondig in ons gedagtes en ons woorde en ons dade. En is dit nie wonderlik om te weet dat ons 'n plek het waar ons met ons sonde kan gaan nie. En dat ons 'n plek het waar ek met my skuldgevoelens oor my sonde kan gaan nie, dat ek dit by hom kan neersit. En dis wat Dawid op 'n harde manier geleer het in sy lewe, nadat hy sy sonde probeer wegsteek het, en probeer ontken het, en homself probeer verontskuldig het. Dis nie 'n goeie pad om te loop. Ontkenning, selfverontskuldiging, dit is nie ek nie, maar om liewers die pad te loop van, dit is ek. Dit is ek. So dit help nie om al die mense rondom my te blameer en skuldig te maak nie, terwyl dit eintlik maar ek is. En dit is wat 'n Christen doen. Ons erken, want dis wat hy doen in Psalm 51. En hy sê, Here, wees my genadig, o God, in die troue liefde. Wis my oortredings uit in die groot barmhartigheid. Was my sonde van my skuld, reinig my van my sonde. Ja, my oortredings ken ek, en van my sonde bly ek altyd bewus. Teen U alleen het ek gesondig. Maar U verwag opregtheid diep in 'n mens se hart. Laat ek dan diep in my binneste weet, hoe U wil ek moet lewe. Neem tog my sonde weg, dat ek rein kan wees, en was my dat ek witter as sneeu kan wees, en laat my weer blydskap en vreugde belewe. Jy sê, die Here kan my nie vergewe as ek dit nie na hom toe bring. As ek dit ignoreer, dan kan die Here niks aan my saak doen nie. Maar as ek dit erken en sê, maar ek is 'n sondaar, en ek lê dit voor sy voete neer, dan kan hy my vergewe. En die belofte wat hy maak is hy vergewe my. En hy was my skoon en hy maak my nuut en hy bring in my hart 'n nuwe gesindheid en 'n nuwe gees. So kom ons buig ons hoofde en ons dink na oor onsself en oor hierdie week wat verby is en ons bring al daardie dinge wat my pla na die Here toe. Dankie Here dat ons vanmôre na U kan kom net soos wat ons is. Met ons gebrokenheid, ons hoef niks weg te steek nie, U weet in elk geval alles. En ons bring ons sonde na U toe. Ons lê dit voor U voete neer by die kruis van Jesus Christus. Hy wat gekom het om verzoening te bring, om ons sonde op hom te neem. So Here, neem elke gedagte en woord en daad, en elke gesindheid, elke wangedrag en elke misstap wat ons na U toe bring, en vra Here, vergewe ons en was ons skoon, soos U vir Dawid ook skoon gemaak het, en reinig ons, sodat ons weer U vreugde sal belewe en uit U vreugde en uit hierdie vergifnis sal leef. Dankie Here dat U vir ons dit beloof en ons ontvang dit as 'n gawe uit U hand uit. Kom seën ons nou in Jesus se naam. Amen. Ons gaan ook 'n lied sing waar ons ook ons begeerte na die Here toe bring.
Broers en susters, ons het so 'n tydjie gelede gepraat oor die feit dat ons pelgrims is op pad naar die nieuwe Jerusalem. En wat een wonderlike wete dat ons 'n uitbestemming het. Ons het ook gepraat oor die pelgrimsliedere wat die oud-testamentiese Israeliete gesing het op pad naar Jerusalem toe. Op pad naar hierdie groot godsdienstige feeste wat hulle gehou het. En dis Psalm 120 tot 134. En ons het ook gesê dat hierdie is 'n baie goeie tyd om hierdie psalms te lees, hierdie pelgrimsliedere. Want dit raak baie temas aan wat vir ons baie aktueel is nou, ook in hierdie tyd soos wat ons met ons reis besig is. En hierdie pelgrimsliedere help vir ons om te fokus op die toekoms en op ons einddoel en waar dat ons op pad is. En dit motiveer ons om met durf en met moed vorentoe te gaan, met geloof agter God aan te stap met hierdie pelgrimstocht. Ons gaan vanmorgen fokus op Psalm 123. En Psalm 123 vertel vir ons van die thema van diens. Nou, diens is nou baie aktueel, want ons gaan die twee ouderlinge bevestig in hulle diens as ouderlinge, maar diens het in hierdie tyd baie, baie na die voorgrond gekom. Hier is mense rondom ons wat harde diens. En juist in hierdie tyd soos nou, raak ons so bewus van hierdie klipharde diens, hierdie onbaatsigtige diens wat hulle verrig. En ons dink vooral aan ons mediese personeel en ons verpleegkundiges. In Engeland kom hulle gereeld in die strate en hulle klap hande vir hulle NHS. Ek weet nie wat ons in Suid-Afrika doen om vir hulle dankie te sê en ook aan hulle erkenning te gee nie, maar hulle is besig om hulle lewens op die spel te plaas vir ons. En dan dink ons aan die beskermingsdienste, die politie, die weermag, wat op strate patrouleer, en vooral sommige gebiede, dat hulle ook in die koue van hierdie winter nou diens lewer. Ons dink ook aan onderwysers, wat nou ook hulle lewens op die spel plaas in die skole, wat klipharde diens lewer, ook in ons skole. Ons dink aan ons winkelassistente, wat ons so bedien by die winkels, en agter hulle skerms met ons probeer kommunikeer en praat, en wat ook diens lewer. En so is daar baie ander mense op baie terreine, soos maatskaplike werkers en terapeute en sielkundiges, baie mense wat nou diens lewer. En dan ons, ek en jy, ek wat my huweliksmaat bedien, my kinders, my kleinkinders, my ouers, my grootouers, my bure, mense wat in nood is, mense wat in groot krisis verkeer, ons probeer hulle bedien nou op baie ander maniere, op kreatieve maniere. En daarom, hierdie psalm is eintlik 'n oproep om te dien, om op te staan en betrokke te raak waar ons kan in mense se lewens. En nie meer te dink soveel aan myself nie, maar om meer te dink aan ander mense wat nood het en wat behoefte het, om regtig daai tweede myl saam met mense te stap. Want ons is dienaars. Ons is dienaars wat opkyk na die Here. En daarom gaan ons nou Psalm 123 gaan ons saam lees. Psalm 123. Die psalmdigter sê, ek sien na u op. U wat uit die hemel heers. Soos die oë van 'n slaaf gerig is op die hand van sy eienaar. Soos die oë van 'n slavin gerig is op die hand van haar eienares. So is ons oë op die Here, ons God, gerig. Totdat hy hom oor ons ontferm. Ontferm u oor ons, Here. Ontferm u oor ons. Want ons het meer as genoeg veragting gehad. Meer as genoeg spot van oormoedige mense en verachting van hoofvaardiges. Ons gaan net tot so ver lees. Gemeente, op ons reis na geestelike volwassenheid is het so dat ons baie geestelike vaardighede moet aanleer, wat vir ons baie belangrik is as kinders van die Here. En een van hierdie vaardighede wat ons moet aanleer is om te dien. Want ons is dienaars. Dienaars van die Here wat diens verrig. Maar hierdie is nie 'n baie maklike vaardigheid nie. Dit is 'n baie moeilike vaardigheid. Want ons is nie van nature dienaars nie. Ons hou daarvan dat ander mense ons moet dien. Ons is mal daaroor dat ander mense ons voete moet was. Ons hou baie daarvan dat Jesus my moet dien.
en dat Jezus my voete moet was. Ons hou nie baie daarvan om ander mense te dien. Dit kom nie sommer net so vanself. En toch is ons dienaars. En in hierdie psalm het ons nou so'n mooi fotokie van iemand wat dien. Ons het so'n snapshot van iemand wat dien. En ek wil graag net so'n paar gedagtes oor hierdie psalm met julle deel. En die eerste wat ek wil sê is dat wanneer ons vir God en ons naaste dien, dan begin het altyd by God. Ons kyk op na God. Ons moet onthou wie God is. Ons moet nooit vergeet dat wanneer ons begin dien, dat is ons sal onthou. Hoekom dien ons? En wie dien ons eindelijk? En wie leer vir ons wat om te doen wanneer ons dien? En daarom begin hy hierdie psalm, hy sê, ek sien op na U, Here. U wat uit die hemel heers. So diens begin by God. Diens begin by hierdie opkyk na die Here. Want hy is bo ons. En hy is oor ons. So wanneer ek kyk na God as 'n dienaar, dan kyk ek nie na hom asof hy dieselfde vlak as ek is nie. Ek kyk ook nie af na hom asof ek bo hom is nie. Maar ek kyk op na hom, want ek weet hy is bo my en hy is oor my aangestel. En daarom is my liggaamshouding baie belangrik. Ek het 'n liggaamshouding van opkyk. En as ek opkyk, is ek oop. En ek is gereed om te hoor wat die Here vir my wil sê. Want jy sien, soms is ons Christene baie voortvarend, baie voor op die wa. Want baie keer voel dit vir my, dit gaan meer oor my as oor die ander een. Dit gaan meer oor my as oor God. En ek vergeet, terwyl ek so op my eie mission is, vergeet ek wie God is. Vergeet ek dat ek hom nodig het. Vergeet ek dat ek afhanklik van hom is en dat hy my lewe in stand hou. Party Christene gaan so te kere asof hulle die meesters is. Hulle kan nou vir God 'n bietjie rond in bond laat staan. En hulle kom met hulle eise en versoeke en die Here moet dit doen en dit doen en dit doen en dit doen. Hulle is die meesters en God moet maar net bond staan vir hulle. Nee, dis nie hoe dit gebeur nie. Ons is hier vir God. Ons is hier vir hom. En ons kyk op na hom, want God is God en ek is die dienaar. En as ek dan onthou hy is God, dan kan ek maar ontspan. Dan kan ek vrede en rus in my hart hê, want hy ken my. Hy ken my behoeftes, hy weet alles van my. Want dit is hy wat uit die hemel uit heers. Dis hy wat die God is van Israel, die God van Sinaï. Hy is die God van die 10 gebooie. Hy is die God van die Nuwe Testament. Hy is die God van Golgotha. En hy is die God van my en jou lewe vandag. En daarom is dit ook goed so dat hy God is, want ons kan hom nie uitredeneer nie, ons kan hom nie uit mekaar uithaal nie, dit, hy werk nie soos 'n legkaart, dat ons die stukkie so aan mekaar kan sit nie, nee, hy is God wat God is, en ons kyk op na hom, en hy heers uit die hemel. En nog 'n belangrike element van diens, is, dat ek kom met 'n verwagting, ek vra met 'n verwagting, ek kyk op met 'n verwagting, en wat kan ek van God verwag? Ek kan van God baie dinge verwag, maar as daar een ding is wat ek van God kan verwag, dan is dit genade en ontferming. Hy sê dit ook hierso, ontferm U oor my, Here, kom ontferm U oor my. En dis ons geloofsoortuiging dat die Here vir ons wil genadig wees. Hy is vir ons goed. Hy is vir ons altyd goed. Hy is nie soos hierdie polisieman wat hierdie skepping gaan en ons dop om te kyk waar ons sonde pleeg nie. Nee, hy is die pottebakker wat saam met my stap in hierdie klei vorm en vorm en vorm totdat ek geskik is vir die koninkryk van God. Dit is hoe hy met my werk. En daarom as ek na hom toe kom, dan vra ek nie allerhande goedes, Here, dit en dit en dit wil ek hê en ek wil dit en dit hê nie. Ek vra nie vir die Here, Here, beloon asseblief my goedheid, dat my bure goed vir my kan dink nie. Ek vra nie vir die Here, asseblief straf my nou dat ek net so 'n bietjie beter kan voel oor my sonde nie. Ek vra nie vir die Here, Here, wees toch vriendelik oor my, dat ek net beter oor myself kan voel, en want ek is so 'n oulike mens nie. Nee, ek sê, Here, wees my genadig. Here, wees my genadig. Ontferm U oor my, want ek leef onder sy genade. Ek sê, Here, buig af na my. Buk af na my. Kom af na my toe, kom werk in my lewe, U genade en U liefde. En ek vra om genade
dit is wat ik verwacht. Dit is mijn verwachting. En dan nog een element van die dienst is dat, dat is een kwestie van dringendheid. Heer, alsjeblieft, help alsjeblieft toch, Heer. Wees genadig, Heer. Ontferm u oor ons, want ons het meer as genoeg verachting gehad en spot van oormoedige en verwaande mensen. So hierdie psalmdichter is in een samenleving van slavernij. Dit is niet een lekker tijd om te wees. Nie, die eeuwen was daar slavernij geweest. En dit is nooit een goede systeem geweest. Maar het gaan oor hierdie basis, wat allemaal onder druk rondom hulle, slaven onder druk, en hulle is lui, en hierdie slaven moet alles doen, maar dan beskou hierdie slaven met minachting, hulle spot hierdie slaven. En slavernij is lang al nie meer aan die orde van die dag, maar weet julle wat oorgebleef, is die onderdrukking van mensen. Mensen worden wereldwijd nog steeds onderdruk, ook rondom ons. Ons ervaren het in die werksomgeving, waar werkgevers en werknemers onderdruk. Ons ervaren het bij families, waar sterk leren van die familie, die ouders wat zwakker is in die familie, onderdrukken met hulle spot en met minachting beheer. Ons sien het daar zo. So hier is eigenlijk een oproep om bevrijding van al die verschillende vormen van onderdrukking wat ons baie keer ervaar. En ons wordt baie keer onderdruk op verschillende manieren. Want die zien ons het baie baase ook in ons levens en meesters, wat ons wil onderdruk. Wat ons verslaaf. Meesters, wat van ons slaven maak en verslaven, verslaafdes wil maak. Rondom die afgoede rondom ons. Dus die afgoede wat ons baie keer wil verslaaf, soos my eie werk en my tyd. En wat van my stokperkies, en wat van materialisme en geld en al die andere dingen, wat ons so verslaaf en vastdruk, dat ons nie vry kan wees nie, dat daar nie sprake is van die vryheid van Jesus nie. So die hele kwestie van onderdrukking vind nog steeds plaas, en verslaving vind nog steeds plaas, en daarom hunker ons as dienaars van Jesus, om regtig onder sy meesterskap te kom, dat hy ons meester sal wees. Want wat hy die meester is, is daar vryheid. Maar waar hy nie die meester is nie, waar hy nie die middelpunt van my leven is nie, is daar verslaving in my leven, aan een of ander afgod of ding rondom my leven. En daarom is hierdie een dringende oproep. Dit is een baie dringende oproep, Heere, wees ons genade. Kom, maak ons vry van verslaving en onderdrukking. En die laaste element wat hier na vore kom, is die feit dat ons diens aan God, dit raak my gewone leven van elke dag, elke minuut, van elke dag. En Paulus beskryf het so mooi en treffend in Romeine 12 vers 1. Hy sê, nou doen ek een beroep op julle, op grond van die groot ontferming van God, gee julle self aan God as levende en heilige offers, wat vir hom aanneemlik is. Hy sê, dit is die wesenlike van die godsdienst, wat julle moet beoefen. Dit is die redelike godsdienst. Dit is die billike godsdienst. In die eerste plek gee myself, ek gee myself elke deelkie van my leven as een offer vir die Heere, want daar leer ek wat diens beteken. In my stilte tyd, in my stil wees voor die Heere, by die eredienst, daar gee ek myself as een offer. En dan kring dit bietjie weier uit na die mense rondom my, die oproepie wat ek maak vir siek mense in ons gemeente, die stukkie gasvryheid wat ek ervaar en wat ek gee van ander mense ook. Die ondersteuning van die mensen rondom my, om nie net te denken aan myself nie, maar ook aan die mensen rondom my, om hulle te helpen. En aan die voorbeeld van Jesus, ek stap achter Jesus, aan Jesus, wat sy disciples sy voete gewas het, en Jesus wat sê dat ons so moet maak, ons moet sy voorbeeld navolg, ons moet doen wat hy gedoen het. So dien ek die mensen rondom my. Ek dien die mensen rondom my, die self te streef na vryheid. Vryheid in Christus, om vry te kom van al die afgode, om vry te kom van al die goed wat my onderdruk, en wat my vasthou, dat ek nie kan loskom nie. En dan help ek ander mense om ook vry te wees, sodat hulle ook vry kan kom van hulle afgode, en van al die goeders wat hulle vasthou, en hulle verslaaf. Want jy weet daar so iets soos godsdienstige verslaving, jou type godsdienst, verslaaf jou. Dit kan wetisisme wees, dat jy denk, maar jy moet een prestatie lever, jy moet allerhande reels nakom, om vir God gelukkig en tevrede te hou. Dit is een verkeerde vorm van godsdienst. Dit is godsdienstige verslaving, en so is daar baie mense wat vastgevang is, in allerhande vorme van godsdienstverslaving. En wat van ekonomiese verslaving,
En wat van culturele verslawing? Maar het gaan oor my volk en my taal en my kultuur en is alles waarover het gaat. Wat van politieke verslawing? Hier in Suid-Afrika is hier een paar politieke verslaafdes. So, ons as Christene word geroep om hierdie vryheid in Christus te ontvang. Baie van ons het dit ontvang, maar ons het dit verloor. Want ons het gedink, hierdie vryheid is nou een lisensie om te doen en te maak en te breek, net soos wat ek lus het. Nee. Hierdie vryheid wat ek van Jesus ontvang het, is nie bedoel om sommer nou net enige ding aan te vang. En daarom verloor ons hierdie vryheid. En dan kom ons in een situasie waar ons erge slavernij ervaar. Nee, hierdie vryheid in Christus is een gawe. Het is een geskenk wat vir my help dat ek deur die Gees sal lewe. Een liefdesmens, Godse liefdesmens sal wees. Dat ek vir God sal lief hê, nie my naaste sal lief hê. Dat ek vir God sal dien en my naaste sal dien. Dit is die vryheid in Christus. Dit is een geleentheid, dit is een gave om weg te beweeg van hierdie onderdrukking, van al die dinge rondom my, en om te beweeg na die vryheid van Jesus. Want as hy my meester is, dan kom ek weg van die onderdrukking. En ek is vry om die vryste mens te wees, die vryste mens op hierdie aarde, sodat ek kan dien, vry om te dien, vry om God te dien, en vry om my naaste te dien. So sal ons nie vanmorgen onthou nie, kom ons onthou dat diens begin by God. Dis hy, ons kyk op na hom, hy leer ons, en ons weet wie hy is. Diens begin met een behoefte, een verwagting, en ek vraag Here, wees my genadig, help my asseblief in my lewe, ontferm u oor my, en is 'n dringende behoefte, om vry te kom van al die dinge wat my bind, en wat my vashou. Diens gaat oor my gewone lewe van elke dag. Diens beteken ek volg Jesus een voorbeeld. En diens beteken ek is vry. Vry van slavernij. Vry van onderdrukking. Ek is nou vry om te dien. En mag jy vandag so vry wees. En as jy voel jy is nie vry vandag nie, soos klaar is met hierdie diens, gaan sit so bykie by die Here. Gaan praat so bykie met die Here. Gaan vraag vanmorgen vir die Here, Here, wat is my baas? Wat is die baas wat my so een harde tyd gee? Wat is die dinge wat my vashou? En Here, ek wil dit laat gaan. Ek wil nie meer so ontgeschand word deur my baas. Maar ek wil vry wees om U te dien. Here, help my dat U my enigste meester sal wees. Want dan is ek vry. Here, baie dankie dat U in hierdie oggend U ontferm oor ons. Here, U hou dit nooit terug van ons nie. U hou nie die genade en ontferming van ons weg nie. Maar U bring U self na ons toe. U gee U self vir ons, ook in hierdie oggend. En Here, waar ek dalk vanmôre slavernij ervaar, verslaafdheid ervaar, en dat daar 'n harde baas oor my lewe is, oor 'n verbintenis of oor iets wat nie reg is nie, wat my lewe totaal oorheers, wil ek het vanmorgen na U toe bring. Ek wil vra, Here, dat U my sal losmaak, dat U U self sal ontferm oor my, dat U U genade my sal toon, sodat ek waarlik vry sal wees, die vryste wat ek ooit kan wees, om U te dien, en ook die mense rondom my te dien. Help asseblief, en waar ek kan help in nood, maak my oë oop en my hart oop, sodat ek mooi sal sien, wat ek kan doen, en hoe ek betrokke kan wees. En dit vra ons, in afhanklikheid van U, en in Jesus' naam. Amen. Ons wil graag vra dat Magda en Stefan vorentoe sal kom, ons wil graag vir hulle bevestig in die ambt, as ouderling, as julle net vorentoe kan. Magda en Stefan, baie welkom by die geleentheid. Dit is vir ons een wonderlike voorreg om julle nou vandag te bevestig. En dankie dat julle bereid is om ook aan hierdie roeping wat die Here vir julle gegee het, daarop te antwoord en op so 'n wyse dat julle ook julle self wil gee met julle gawes en met julle persoonlikhede.
Die Heer het van die begin af mense gebruik in sy koninkryk om dienst te verrig, ook leiers en ook in die gemeente. En Jesus het self gesê, soos die Vader my gestuur het, so stuur ek ook vir julle. En die Heer kom en hy rus mense toe met sy gees en met sy gawes, sodat hulle wel hierdie diens kan verrig. Ons sien dit ook in ons gemeente, hoe mense diens verrig op besondere wyse en ook ingryp in mense se nood. So, ons is so bly dat julle deel van hierdie diensspan ook in ons gemeente sal wees. Wat die ambt van die ouderlinge betref, moet julle weet dat die ambt van die ouderling gaat eintlik in die eerste plek oor die geestelike versorging van die gemeente. Want die gemeente te verhouding met die Here en ons moet toesien dat het goed gaat met die gemeente op geestelike vlak. Dat die gemeente by die woord van die Here hou, getrou is aan die woord van die Here en die belydenisskrifte en dat ons omsien na die nood van ons lidmate, ook die geestelike nood. En dan gaat het oor dinge soos telefoonoproepe, besoeke, huisbesoek, siekebesoek, die onderrigsaspek. Ons in die gemeente is ook verantwoordelik vir die onderrig, die toerustingsfunksies, die eredienste, die ouderlinge help ons ook daarmee om toesig te hou daaroor. En dan gaan die werk van die ouderlinge natuurlik ook oor regering en oor leierskap en oor die bestuur van die gemeente. Magda en Stefan antwoord opreg op die volgende vraag sodat elkeen kan hoor dat julle bereid is om hierdie diens te aanvaar. Is julle daarvan oortuig dat God julle self deur sy gemeente tot hierdie besondere dienste geroep het? Aanvaar julle die Ou en die Nuwe Testament as die enigste onfeilbare woord van God en as die volkome leer van die verlossing en verwerp julle alle leringe wat hiermee in stryd is? Beloof julle om julle amp, soos dit aan julle voorgehou is, volgens hierdie leer getrou te vervul. En die laaste vraag, aanvaar julle dat julle medegelowiges die verantwoordelikheid het om ook vir julle te help om op die regte pad te bly. Julle moet vir ons help om op die regte pad te bly. Ons gaan ook vir julle help om op die regte pad te bly. Wat is hierop jou antwoord, Magda? Stefan? Gemeente, vir julle wil ons sê, gee ag op mekaar en ook op die leer en die belydenis van die bedienaar van die woord en ook van ons medeleiers in die gemeenteraad. Neem saam verantwoordelikheid vir ons gemeente. En ek wil vir julle twee baie geluk sê in hierdie geleentheid, by hierdie geleentheid, dat die Here vir julle met julle gawes op 'n baie besondere wyse sal gebruik. In julle huwelike, julle gesinslewe, familielewe, ook hier in die gemeente, dat die Here vir julle met julle persoonlikhede, julle gawes, dat julle wonderlik sal uitstaan in diens van die Here. Kom help vir ons om die Here te dien. Ons gaan vir julle ook help om die Here te dien. En mag die Here vir julle regtig seën in julle persoonlike lewens en ook in elke aspek, elke ander aspek van julle lewens. So baie baie geluk en ons is bly dat julle deel van ons span kan wees en dat julle kan sien ook vir hierdie diens. Ons wil graag vir julle ook 'n lied sing. Sin en families ook aan die opdra. Ons vra dat jy elke oomblik met hulle sal wees, ook in hierdie uitdagende tyd, met ons leierspan, ook in ons gemeente, met ons hele gemeente, Here, dat dit goed sal gaan met Garsfontein gemeente, met ons leiers, met ons bejaardes, met ons enkelpersone, ons kinders, ons tieners,
ons middeljariges met al ons lidmate, van ons vraag dat hy met elkeen sal wees, dat het goed zal gaan met ons innerlijk, maar ook uiterlijk op elke vlak. Ons is so afhankelijk van die Heere, en daarom kyk ons op naar die vir ontferming, vir liefde en genade. Kom seën ons saam, en ons bid het in Jesus' naam. Amen. Baie dankie julle, baie dankie. Ons wil graag geleentheid gee vir die offergawes, so ons sal op die skerm al die detail vir julle wys, hoe om 'n bydra te maak, so kom ons gee geleentheid vir die offergawes ook in hierdie oomblik. Gemeente, dis tyd om te groet, mag jy 'n mooi dag voor jou hê, en mag die Here al sy gawes en seëninge oor jou lewe uitstort. Lees so 'n bietjie uit sy woord uit vandag, en ervaar sy liefde in sy liefdesbrief vir jou, en mag die Here jou pad gelyk maak, mag die Here vir jou wysheid gee in hierdie tyd, om so op te tree dat jy jouself sal oppas, en ook die mense rondom jou. Kom ons bid vir mekaar, en ons ondersteun mekaar, en kom ons bel mekaar, so dat ons regtige hand kan uitreik as 'n liefdevolle gemeente, ook aan mekaar. Ek wil graag afsluit met hierdie woorde. Die Here is voor jou, om jou pad gelyk te maak. Die Here is langs jou, om jou arms toe te vou. Die Here is agter jou, om die aanvalle van die bose af te slaan. Die Here is onder jou, om jou te dra as jy mag val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bokant jou om jou te seën. Die Here is in jou om jou te lei deur sy gees. Die drie-enige God is by jou van nou af tot in ewigheid. Amen. Kom ons sluit af met ons laaste lied.